Julle, ek is Susan, hier is Joanko. Hy is amper 8 maande oud. Hy is met 'n CMV virus gediagnoseer so op 4 maande wat sy sig aangetast het. So as gevolg van die sig wat nie duidelik is nie, moet ons gaan vir arbeidsterapie om hom standaard te kry want sy hele liggaampie is agter. En ja, mamma moet elke 2-3 weke moet mamma Potchefstroom toe ry vir sy oefeningkies en ja, ons bly in 'n plattelandse dorpie vir Skroon, so daar is nie die nodige dokters in ons dorpie nie. En ja, ons was wel ook by 'n pediater oogarts in Sandton gewees wat gesê het hy het ook 'n agterstand, maar dit sal tog met tyd regkom. En ons moet haar nou weer in Junie maand gaan sien, so dis ook nou weer so 250 kilos om te ruim by haar uit te kom. En ja, finansieel trek ons maar 'n bietjie swaar. En elke ou geldjie wat ons kan kry, ons waardeer. Die wat al reeds vir ons gegee het, baie dankie, ons waardeer dit opreg. En ja, onder op die video sal jy sien is Joanko se link wat jy kan opklik waar jy vir ons enige geldjies kan deponeer. En ja, dit is ons omstandighede. En ja, ons glo en vertrou aan die Here en ons weet hy gaan met Joanko teen kome herstel. Ja, dit is maar om positief te bly. En ja, dit is vir hulle. Hallo. Hello.